Ons lees die oordeenking vir 18 November uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif by vandag se gedeelte is Lieflike lig. Die teksvers Johannes 8 vers 12 lees so: Ek is die lig vir die wêreld. Wie my volg, sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. God is lig. Daar is geen duisternis in hom nie. Hierdie beeld beskryf ten diepste wie God werklik is. Hy is die suiwer bron van lig, volmaak en heilig en nie met sonde besoedel nie. Sy oordeel is onberispelik. Wanneer ons dit dus bevraagteken, bevraagteken ons die feit dat hy die volmaakte lig is. Ons meet God se regverdigheid aan ons maatstawwe wat vol skadukolle is. Dit mag nie, want hy is die maatstaf waaraan alles gemeet word. Hy is die enigste ware lig. God skenk aan ons sy lig, sodat ons nooit in duisternis hoef te lewe nie. Maar soms kaats ons sy lig doelbewus terug na hom, die ligbron. Daarmee sê ons nee vir sy genade en verlossing. Inderwaarheid kies ons om liewer in die donker te bly wandel, dalk omdat sy lig ons met ons sonde konfronteer. Dit maak ons ongemaklik en stel ons te veel bloot. Ons kan ook kies om sy lig volledig te absorbeer. Ons baai alleen in die weldadige warmte van sy lig. Dit gaan net oor ons eie genoegdoening en geestelike vervulling. Wanneer ons egter God se lig ongehinderd deur ons laat vloei, stel ons dit vry. Ons laat toe dat die strale wyd versprei. En so ver as wat dit gaan, maak dit lig. Die suiwer lig van sy liefde, waarheid en oorvloed, sy kennis en vrede, sypel tot diep in die kleinste donker hoekies. Ware volgelinge is ligvangers en ligaangeers. Here, help my om u lig wyd aan te gee. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.